Goedemorgen vrienden, het is vandaag zaterdag 16 juli 2022. En ik wil vanochtend beginnen met een gebed uit die groot gebedenboek uit. Vrienden, waar die persoon Orin Krein die gebed bid dat ons een beetje stariger zal bewegen in die lewe waarin ek en jy is. Kom ons bid saam met hom. Here, vertraag my pas. Maak my rustiger. Bring die wilde geklop van mijn hart tot bedaring, deur mijn verstand met die vrede aan te raak. Dwing mij om stariger te beweeg, deur mij begrip te gee van die oneindige tijd tot die beskikking. Heere, gee mij te midden van die verwarring van elke dag, die onverstoordheid van die eeuwige bergen. Heere, verlig die spanning in mijn spieren en die stress in mijn gemoed, met die herinnering aan die kalmerende klank van die bergstrome. Heere, vertraag my pas. Inspireer my met die begeerte om my wortels diep af te stuur in die vrugbare grond van blijvende levenswaardes, zodat ek sal groei tot ware christelike volwassenheid. Heere, herinner my dageliks dat dit nou noodwendig hulle is wat die vinnigste hardloop, wat die marathon wen nie. Here, herinner my dat daar veel meer in die lewe is as meer spoed. Here, help ons in hierdie lewe waarin ons so jaag na alles en partykeer, Here, kan ons nie anders nie. Ons is gedwing deur ons werke. Here, dat in daai besige programme U vir ons sal help om ons spoed, Here, te verlaag. Here, ek het nie antwoorde nie. Ek kom vra dit vir u. Ek kom vra dat u vir ons daarmee sal help. Dankie Here dat ons altyd met u kan kom praat. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ek gaan nou aan vandag deur 1 Korintiërs 15 vir julle te lees. Ek het nou gister die groot inleiding gehad oor die misterie godsdienste en die glossisisme weer, die invloede wat het binnen die gemeente gehad het, en dit op die ouwe tot gevolg gehad het, en baie van die mense eindelijk nie meer gegloed in die opstanding van Jesus Christus nie, dat het ek nou gister in detail een bykie uitgepak, as gevolg van die mysterie godsdienst, as gevolg van die gnostiek en al die invloede, wat die mense van buitenkant of op die gemeente gehad het, hulle het kinders van die Here geraak, maar hulle was nog so bykie vastgevang in van die godsdienstige goed, en Paulus skryf daarop om hulle te kom herinner en te kom sê, maar weet net verseker, dit is waar die skrifte gaan. Ons het gister een bykie met mekaar gelees waar hy vir ons kom sê, die belangrikste wat ek aan julle oorgelever het, en wat ek ook verkondig het, is dit: Christus het vir ons sondes gesterf, volgens die skrifte, hy is begrawe, die derde dag opgewek, volgens die skrifte, en dan het hy allemaal verskyn, nee. En dan gaan Paulus aan, vriende, op die trant, onthou nou, hy is besig om repliek te lever, hy is besig om met die mense te praat, wat eindelijk half van die mate begin het om af te dwaal, as gevolg van die invloede, en daarom kom sê hy hier in vers 12 van 1 Korintiërs 15, as ons dan verkondig dat Christus in die dood opgewek is, hoe kan party van julle nog beweer dat daar geen opstanding van die dooies is nie? Hoe is dit moontlik? Kom sê Paulus, nee. As daar geen opstanding van die dooies is nie, beteken dit dat Christus ook nie opgewek is nie. So, hier is een klomp mense wat teen die opstanding is, nee. Ek bedoel, want om te hou, vir hulle het Christus nog met een omtrent nie eens gekom nie. Hulle kan die sonde doen nie. Nou gaan hy aan, hy sê, en as Christus nie opgewek is nie, is ons prediking sonder inhoud, en julle geloof ook sonder inhoud. Verder sou dit beteken dat ons vals getuies oor God afgelê het, omdat ons teen God in getuig het dat hy Christus opgewek het. As dit dan waar is, dat die dooies nie opgewek word nie, het hy Christus ook nie opgewek nie. As die dooies nie opgewek word, is Christus ook nie opgewek nie, sê hy. En as Christus nie opgewek is nie, is julle geloof waardeloos, en as julle nog gevange in julle sondes, dan is ook die wat in Christus gesterf het verlore. As ons net vir hierdie lewe lewe en ons hoop op Christus vestig, is ons die bejammeringswaardigste van alle mense. So, hy kom praat met die mense, hy kom sê vir hulle, hou vas aan die koor van die Christendom, dat Jesus Christus uit die doodheid opgestaan het. Moenie hierdie ander ouens glo wat allerhande goed van buite af julle wil kom sê, nie, kom sê Paulus, nee. Ja, en dan by vers 20 gaan hy aan. Hy sê, maar nou,
Nou, en nou kom sê hy, ek sê nou eers, as het nie, as het nie, as het nie, en dan kom sê het asof hy een geloofsbelijdenis is hierin sê. Dan kom sê Paulus, maar kom ek sê vir julle. En maar nou, Christus is opgewek in die dood. Nonsens met hierdie twyfel of hy opgewek is. Nonsens met hierdie ouwens wat van die buitenkant af, deur hulle heidense godsdienste goed in die gemeente probeer intrek, eintlik sinkretisme probeer bewerkstellig. Sinkretisme beteken, vriende, dat jy twee goed kan meng met mekaar. Die Christendom, een stukje van die Christendom vat, stukje van die heidense godsdienst vat, en dan maak jy so mix amper al daarmee, en dis waar nou maar een groot gemors kom. En dit is baie keer wat mense ook inderdaad doen. En daar kom sê, maar nou, Christus is opgewek uit die dood, as eersteling uit die wat gesterf het. Aangesien die dood deur 'n mens gekom het, en die opstanding van die dood is ook deur 'n mens gekom. Net soos almal deur hulle verbondenheid met Adam gesterf het, so sal almal in Christus lewend word. Maar daar is 'n volgorde. Die eersteling is Christus, daarna, by Christus se koms, die wat aan hom behoort, daarna kom die einde, wanneer hy die koningskap van God die Vader oordra, nadat hy elke mag, elke gesag en krag vernietig het. Hy moet as koning eers, totdat die Vader al sy vijande aan hom onderwerp het. Die laaste vijand wat vernietig word, is die dood. Daar staan immers geskrywe, alles het hy aan hom onderwerp, maar as die skrif sê dat alles aan Christus onderwerp is, is dit duidelik dat die Vader wat alles aan hom onderwerp het, uitgesonder is, so die Vader is nie aan hom onderwerp nie, nee, kom sê hy, wanneer alles dan aan die Seun onderwerp is, sal hy hom ook self onderwerp aan die Vader, wat alles aan hom onderwerp het, so sal God alles wees vir alles. So hy kom maar net, en Paulus kom vestig net weer Jesus se heerskap by hierso, om vir hulle te kom sê, moenie eers glo daarin dat Jesus Christus nie opgestaan het. Jesus is die koning van die konings, die heerser van die heersers, die een wat is, die een wat was, die een wat kom, die almagtige God self. En dit is wat hy vir hierdie ouens kom sê, moenie julle nie steur aan al hierdie bog wat in die buitenkant daar gaan nie. En nou sê hy, en nou as die dooies glad nie opgewek word nie, wat wil die mense bereik wat hulle vir dooies laat doop? Waarom laat hulle nog vir dooies doop? En ons ook, waarom stel ons ons dan van uur tot uur aan lewensgevaar bloot? Elke dag word ek deur die dood bedreig. Ja, broers, dis waar. Net so waar as wat julle by trots is in Christus Jesus ons Here. As ek hier in Efese as blootsterflike mens soos teen wilde diere geveg het, wat het ek daarmee bereik as die dooies nie opgewek word nie? Nou, dit bedoel, as dit nie gegaan het oor die opstanding, en sê Paulus, maar wat doen ek hier so? Hoekom het ek deur al die suffering gegaan? Vir wat? Dan sê hy, laat ons eet en drink, want môre sterf ons. Moet julle nie langer laat mislei nie. Slegte geselskap bederf goeie sedes. Kom tot besinning en moet nie langer sonde doen nie. Party van julle is sonder kennis van God. Dit sê ek tot julle skande. So wat kom sê hy? So hy sê, hy sê, man, as Jesus nie opgestaan het nie, hy sê, laat ons eet en drink, want môre sterf ons. Laat ons eet en drink en party. Dis wat hy die ouwens gesê het daar, so wat die in die opstelling van Jesus geglo het, wat binnen die gemeente was. Dis die ergste. Hulle is binnen die gemeente. En dis wat hulle gesê, en daarom het hulle hedonistiese bestaan gehad, waar die seksuele wanpraktyke, praktyke en al die goed het plaasgevind het daar, eintlik maar net een losse systeem wat daar was, nee. En daarom kom sê hy, moet julle nie langer laat mislei nie, slegte geselskap bederf goeie sedes. As julle betrokke raak by hierdie type van praktyke waar hulle nou kamakasta besig is met godsdienst, maar hulle het hierdie seksuele praktyke wat daarmee gepaard kan sê, dit is slegte geselskap en slegte geselskap bederf goeie sedes, kom sê Paulus vir hulle, bly weg van die goed af, dit is nie deel van die christelike godsdienst nie, dit is nie hoe ons as kinders van die Here moet lewe nie, kom sê Paulus vir hulle, kom tot besinning, kom sê hy vir hulle, moet nie langer sonde doen nie, want hoekom, die gnostici het hierdie babbel godsdienst gehad, en hulle het gesê, hulle kan nie sonde doen nie, want die liggaam en die siel is geskei, liggaam behoort in die boodse God, so hulle kan nie sonde doen nie, want hulle het hierdie babbel godsdienst, en nou kom spreek Paulus hulle sommer direk aan en sê, kom tot besinning, en moet nie langer sonde doen nie, party van julle sonder kennis van God, dit sê ek tot julle skande, nee, dat die mense vragies van hierdie goed in hierdie gemeente kan intrek, en denk maar, dit is hoe God is, dit is hoe die christelike godsdienst is, ek sê nee, party van julle sonder kennis van God, dit sê ek tot julle skande. Mis volstaan net jy daar, vriende. Here, dankie vir die gedeelte van Paulus, en op die manier, hoe hy dit ook vir ons kom verduidelik. Vrede, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, met julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen.